Jy luister na Isaac Du Plessis op Nuuspot. Goeiemiddag, baie welkom by Nuuspot en die staat is vanmiddag die onderwerp van bespreking. Nou, in Suid-Afrika is daar 'n klomp goed besig om te gebeur of eerder nie te gebeur nie. Ons sien dinge soos dienslewering by munisipaliteite, die is by die meeste munisipaliteite amper nie eers meer bestaande nie. Dis nou as jy in die noordelike deel van die land bly. Daar's 'n klomp ander goed wat verkeerd is. Die land sit met 'n hemelhoë skuldlas, iets wat ons in 'n baie lang tyd nog nie gesien het nie, en dat daar's 'n vraag of 'n mens dit sou kon afwerk. Die ekonomie is werklik op sy knie, 'n baie brose ekonomie is hard geslaan deur die inperking en deur die COVID-19 pandemie. So daar's baie vrae oor die staat en dit het immers menseregte prokureur Richard Spoor ander dag op Twitter laat vra, maar is die staat nog nodig? As 'n mens kyk na dinge wat mense self op grondvlak begin doen. Nuuspot het ander dag met Barend Legrandsie en met Dirk Herman juis hieroor gesels en dan wil 'n mens weet, as mense dit kan regkry om op hulle eie aan te gaan, is daar nog in hierdie tyd van ons 'n staat nodig? Ek is nie slim genoeg om die vraag te antwoord nie, maar by my het ek vanmiddag vir Alida Kok, sy is 'n politieke ontleder verbonde aan Akademia en sy gaan vir ons die vraag antwoord. Goeiemiddag Alida. Goeiemiddag Isaac. Kom ons begin met daai belangrike vraag en dan kan ons hom later so 'n bietjie uitrafel en ontleed. Het ons in vandag se tyd nog 'n staat nodig? Ja, ek dink vandag juis weens die staatsverval of die verwering van staatsinstellings wat ons ervaar in Suid-Afrika spesifiek. En ook daar's 'n sekere verwering in politieke stelsels wat ook plaasvind, elders in ons internasionale stelsel of internasionale samelewing. Wat mense nogal gretig maak of baie gemaklik maak om te sê dat ons het nie ons behoefte aan 'n staat is daar besig om te kwyn, ons is besig om in 'n era in te beweeg waar ons die staat nie meer nodig het nie. En dit sien hierso is dit tot 'n sekere mate is dit geldig, maar daar's baie dinge wat jy moet kwalifiseer wat dit betref. Ons het veral met die begin van die COVID-19 pandemie en toe ons in 'n staat van inperking in beweeg het, dit ook duidelik geword het, want ons kyk internasionaal of in die globale politiek kyk jy na wat hier aan die gang is en dit het begin duidelik word dat daar is 'n sekere tipe omwenteling wat besig is om plaas te vind. Dit word blyk asof die mag van die staat of die rol wat die staat gespeel het en nog steeds speel, is besig om af te neem. Dit veral as jy dit vergelyk met die staat van dit veral van die 90s, van die 80s en die 90s, daai tipiese neoliberale staat wat vorm gekry het na die Tweede Wêreldoorlog. Dit daar's 'n sekere wêreldorde wat vorm gekry het na die Tweede Wêreldoorlog. 'n Neoliberale staat natuurlik veral in die Weste het vorm gekry wat ook versprei het met sekere golwe van demokrasie elders in die wêreld. Dit was 'n eerste golf van demokrasie of demokratisering, 'n tweede golf en 'n derde golf. En dit begin blyk dat hierdie orde is nou besig om te verander. Ons sien dit met COVID-19, ons sien dit met die staat van inperkings internasionaal en dat die staat se mag is besig om te kwyn. Maar ek moet saam met dit sit, die staat se mag is besig om te kwyn. En ook daar's iets wat gebeur dat daar 'n sekere beweging terug na die lokale toe. En wat ek daarmee bedoel, terug na gemeenskappe toe. Weet tipies in die 90s, sou mense sê dit in die 90s is die goue era van die tipiese sentralistiese eenheidsstaat. Weet in die 90s veral, as jy dink state is verantwoordelik gehou vir die maatskaplike welvaart van sy mense self. So daar is 'n fokus, 'n sentrale fokus daarop. En daai ding het begin verander waar weens die verwering van staatsinstellings internasionaal word gemeenskappe genoop om weer 'n tipe fokus op die lokale te plaas, om terug te kom na die huis toe. Ons is almal ook ons is gedwing om terug te gaan huis toe en om by die huis te bly. So het so gemeenskappe met probleme begin oplos, dit wat state nie aan meer kan voldoen nie. Weens die finansiële krisis van 2007-2009 het state ook nie meer genoegsame finansiële bronne om byvoorbeeld alles vir gemeenskappe te kan doen. En om byvoorbeeld maatskaplike welvaart te kan verseker. So
So daar is die verweer van die staat wat wel plaasvind, en gemeenskap of die lokale wat opkom, wat ons ook gesien het, en ons sien het op die oomblik ook, is daar is ook een type innovatieve opkomst van die staat, van die autoritaire staat wat plaasvind. Weet, so dis een baie teen-intuitieve ding wat plaasvind ook, die is een nieuwe wereldorde wat vorm, die macht van die staat kwijn, gemeenskappe word sterker, maar terzelfde tijd is daar een nieuwe autoritaire ding, wat posvat ook, en die staat wat, is amper asof hy weet, hy is bezig om sy macht te verloor, so hy begin, hy is double down, om die macht te behou, en nog meer macht te probeer bekom ook. So dis verskillende tendense wat op mekaar inwerk. Dis nie net hier in Suid-Afrika, waar die vraag gevra word nie, trouwens in 2018 is daar alreeds vraag gevra, nadat die Amerikaanse federale regering, wat sou die Afrikaanse woord nou weer daarvoor wees, amper iets soos lockdown, die shutdown gehad het, en al hulle, basis alles gesluit het, behalwe hulle heel noodzakelijkste dienste is gesluit. Nou, dit het nie die Amerikaanse ekonomie so hard geraak, soos wat sommige mense voorspel het nie, staatsambtenare tevens hulle salarisse maar net later weer opgevang. Maar die feit is, wat gebeur het is, daar was 'n tyd wat daar vraag gevra is oor die bestaan van die staat. Dieselfde met Spanje, wat vir 'n tyd lang basis sonder 'n staat bly bestaan het in België. Kom ons gesels bietjie in die lig hiervan oor die vraag van die noodsaaklikheid van die staat. Wel, die ding is, ons is nog steeds, die ding is, daar is nog steeds een statenstelsel, daar is een internationale statenstelsel, daar is integratie, daar is economische integratie wat boe staatsvlak of wat plaasvind. En weet, so, jy moet amper denk, as jy kritisch hoe probeer denk, moet jy denk aan sekere vlakke. Jy denk aan dit wat onder nationale vlak is, weet, een subnationale vlak. Jy denk ons aan ons typisch ons samenleving binnen Suid-Afrika bijvoorbeeld. Jy denk aan staatsvlak en dan denk jy, wat gaan boe staatsvlak aan? Die punt is, daar gaan ongelooflik baie boe staatsvlak aan. Daar is internationale politieke ekonomie, daar is handelsooreenkomste wat gesluit word. Daar is skakeling op sekere multilaterale platforms, weet. Ons het dit nodig. Weet, ons kan nie toelaat dat daai integrasie op globale politieke vlak of internationale politieke vlak, dat dit te veel kwyn of in die verkeerde rigting in beweeg nie, want dan sit ons eindelijk in 'n type wanorde in ons internationale stelsel wat baie skadelik kan wees en wat kan lei tot konflik, weet, groot type konflikte. Dit so, ek dink nie mens moet naïef wees en sê, ons het eindelijk nie die staat nodig nie, want die punt is, ons het die staat nodig, om juist te kan skakel op daai vlak met ander staat en ander rolspelers. So, jy sê die afwezigheid van die staat sou een sterker grond vir konflik en uiteindelik vernietigende oorlog kan wees? Kijk, dit is deels wat ek sê, maar wat ek eindelijk wil sê is, daar is veronderstel me weer een betere balans van mag plaas te vind in ons stelsel. Dit waar jy een situasie het, waar jy die oorcentralisering van mag, wat in die staat gevestig is, waar jy die oorcentralisering weer in balans bring, weer mag en invloed weer terug te bring na die samelewing en specifiek na gemeenskap. En so, die ding is, een oorgecentraliseerde staat kan ook natuurlijk baie skadelik wees vir die mense wat in die staat woon en vir typies, ek meen, daar is een sekere orde wat ook ingebouw is, as jy gaan denk internationaal, ek denk ons het gesien met rolspelers soos die Europese Unie bijvoorbeeld, waar die Europese Unie het so, hulle het mag so oorcentraliseer in Brussel, dat het uiteindelik skadelik geraak vir daardie lichaam, weet, en daar is een sekere balans wat weer moet plaasvind. Het so integratie het amper daar, weet jy, te ver gegaan. Het so, ons is constant bezig, dit is spanning wat nie opgeloos word nie, maar dit is constant inspanning, en dit is balans wat moet teweeg gebring word, specifiek. Maar op die oomblik, as jy kyk wat nou gebeur, weet, en ek kom terug by die autoritaire tendense, weet, ons het,
Dis regtig asof ons 'n tipe nuwe koue oorlog amper binne beweeg, 'n bipolêre ideologiese koue oorlog, weet, waar ons het 'n autoritarisme wat posvat, met 'n staat wat meer mag wil bekom, en ons het 'n aandring van gemeenskapskant af, van lokale kant af, van plaaslike kant af, om meer mag en sê te hê. Dit in hierdie twee rolspelers kom so kop aan kop met mekaar. Wil jy seker maak dat jou boedelbeplanning, eiendomstransaksie of ander regswerk deur professionele kundiges hanteer word? Uiterspies Prokureurs beskik oor uitstekende kundigheid wat die opstel van testamente en die hantering van boedels betref. Uiterspies Prokureurs het ook bekendheid verwerf van hulle sukses met litigasie oor jou burgerregte. Kliënte se unieke behoeftes word deeglik deur kundiges op elke terrein hanteer. Skakel Uiterspies Prokureurs vandag nog vir 'n konsultasie by 012-941-9239 of stuur 'n e-pos aan admin@uiterspies.co.za. Dis 012-941-9239. Nuuspot. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Die vraag kan gevra word by die afwesigheid van so 'n staat, wat gebeur met 'n ekonomie? Daar is die skool wat dink 'n ekonomie kan dalk vinniger groei. Wat is jou mening daaroor? Wel, die ding is, ek dink die mense moet baie gaan kyk na hoe vind ekonomiese integrasie plaas byvoorbeeld op 'n subnasionale vlak. Ek praat nou nie hier van het ons 'n skakeling met die buitewêreld nodig en dit is baie selde waar amptelike handelsooreenkomste deur nie staat rolspelers op 'n subnasionale vlak gesluit word met ander rolspelers internasionaal. Maar terselfdertyd het ons 'n gedagte hou dat ons het lankal, vir dekades al, is daar 'n ding wat begin plaasvind het, waar state se mag het afgeneem, en heel wat multinationale korporasies en ander ekonomiese rolspelers, ander rolspelers, het meer invloed en meer mag as die staat begin kry, het meer geld, het meer sê wat dit betref, en dit is toch deel van daardie globale ekonomie. En in daai opsig speel die staat 'n regulerende rol. Weet dit reguleer meer. Weet so, ek dink om, dis nou, ek dink al soveel wat mense kan uitbrei in hierdie opsig, maar ek dink, mense het nogal baie gesien in hierdie toename en autoritaire neigings, dat die staat wil al hoe meer reguleer. En te veel regulasie is ook ongelooflik skadelik vir ekonomiese welvaart. Maar terselfdertyd het ons ook gesien met ons finansiële krisis van 2007 en 2009, dat meer regulasie in daai opsig sou beslis voordelig gewees het. En daai is ook 'n tipe mislukking van kapitalisme wat plaasgevind het daar. So dit was nie verantwoordelike kapitalisme nie. Duitsland het in 'n stadium ook die selfde situasie gehad toe die staat min of meer nie kon funksioneer nie. Dan word gesê dat 'n robuuste staatsdiens België en Duitsland se redding was. Dis iets wat kennelik ontbreek in Suid-Afrika, is 'n staatsdiens, never mind robuust. Verduidelik bietjie vir ons hoe die huidige bestel van die staatsdiens 'n rol speel in 'n bespreking soos hierdie oor die staat. Ja, ek meen in ons geval speel dit beslis 'n rol, want daar's 'n besliste visie. Ek meen die staatsdiens is vorm tog deel van die organe van die staat, want terselfdertyd het daar 'n visie tussen ons regering en staat plaasgevind. En ons staatsdiens, ek dink die verweer wat in die staatsdiens plaasgevind het, sal toenemend die geval wees soos wat ons nou, ek dink as mens nou, ek hoor verskillende rolspelers het verskillende tydlyne waarna hulle kyk, maar sekere rolspelers in die diplomatieke gemeenskap mee in die volgende 4 jaar gaan baie krities wees, kritiek wees vir Suid-Afrika. Soos die wet spesifiek om te kyk wat met ons staatsinstellings en ons staatsdiens gebeur. Ander rolspelers kyk na die volgende 5 jaar. Maar ek dink ons is wat ons staatsdiens betref in 'n baie benarde posisie. En ons gaan toenemend sien hoe burgerlike samelewing spesifiek begin om
die gapings te vul, weet waar hulle genoop is, waar hulle gedwing word eindelijk, om die gapings te vul wat gelaat word in die staatsdienst. As jy net nou gaan kyk specifiek, as jy nou op die municipale vlak van regering weet, gaan kyk in Suid-Afrika, hoeveel van ons municipaliteiten, as jy gaan kyk na Noordwest, die word grote hoeveelheid municipaliteiten in Noordwest, daar word aanbeveel dat die municipaliteiten onder administratie geplaas word. Ons gaan toenemend sien, hoe net op municipale vlak bijvoorbeeld, gaan daar toenemende administratie plaasvind en burgerlijke samenleving gaan toenemend met intree om daar gapings te vul. En dit gaan deel wees van die machtsbalans wat nou weer intree. Weet, want die staat kan in elk geval nie voldoen aan wat hy gesê het, hy gaan voldoen of wat hy aan wil voldoen nie. En burgerlijke samenleving gaan die mag kan bekom in die opzicht. En ek sê dit nou op een baie loks manier, weet, die burgerlijke samenleving gaan mag bekom. Klink so onrealistisch eigenlijk, maar dit is toch deel van die wegrokkel van mag, van centralisering in die staat. Ek wil met jou verder daaroor gesels, want interessant, as jy na Brittanje gaan kyk, hoewel daar nou nie dieselfde situasie is as Brittanje en België en Spanje nie, is dit interessant om te gaan kyk dat daar heel wat minder wette gepromulgeer word in die Britse parlement as vroeër jare, beduidend minder. Wat ook iets sê oor die kleiner rol van die staat in een bespreking soos hierdie, maar ons het nou van mekaar gesê, ons kan nie sonder die staat nie. Maar nou sit ons met die werklikheid in Suid-Afrika, soos wat jy nou reeds gesê het, die staatsdienst wat rarig amper geen rol meer speel en nie die funksie vervul wat hulle moet vervul nie, burgerlijke samenleving wat al hoe meer ingryp, en dis dan nou die volgende vraag is, goed, ons sê ons kan nie sonder 'n staat nie, ons het staat nodig. Maar wat doen jy dan in Suid-Afrika, waar burgerlijke samenleving, as het ware die balle op die oomblik in die lucht moet hou? Ek dink jy moet baie mooi specificeer waarvoor jy die staat nodig het. Ek dink, ons kom beslis uit 'n era waar ons dink ons het die staat vir alles nodig. En ons verwag ook amper alles van die staat af. Maar die punt is, as jy as samenleving op een punt kom, waar jy kan bepaal, as jy bijvoorbeeld denk, want baie maal, het die staat het verskillende uitlegde, dit blauwdrukke, wat ons hulle funksioneer, afhangende van die politieke stelsel, die staatsvorm, daar is sekere dinge wat bepaal, hoe staatse legkaart in mekaar gesit word. En, weet, op die manier moet jy baie mooi beslis wat het is wat jy van die staat wil hê. In een type staatsvorm, en ek denk dis nou deel van die machtsbalans wat ek probeer verwijs na wat nou weer moet plaasvind. Ons kom uit die tydperk van een centralistische eenheidsstaat. Ons het nodig om die plaaslike regte om die balans te laat plaasvind. Dit is daar baie maal gevalle waar al meer federale eienskappe ingebouw moet word in een staatsvorm. En hier, dit denk ek bijvoorbeeld ook, jy het nou die Verenigde Koninkryk genoem ook. Die Verenigde Koninkryk is een unitaire staat, het wat beteken uit die centrale regering, Westminster, en alles wat moeilijk op die periferie bestaan, soos die Skotse parlement, of het enige afgewentelde mag, wat Wales, Ierland en Skotland betref, bestaan net omdat die center, omdat Westminster dit toelaat. En daar was soveel bewegings in die afgelope tyd, denk maar net aan die Skotte bijvoorbeeld, wat hoogst ontevrede met die setup is. Ek ben, daar is een lang geskiedenis van onafhankelijkheidsstryde in die Verenigde Koninkryk bijvoorbeeld, maar waarop hulle van hulle kant af aandring, dat daar is nodig vir een nieuwe uitleg in die staat, dat die blauwdruk moet verander, want dit is nie volhoudbaar vir ons nie, dit is nie volhoudbaar vir ons samenleving nie. Dit is al deel van die rede waarom daar minder wette gepromulgeer word vanaf Westminster, vanaf daai sentrum af. Dit in terselfde tyd, dit sluit aan om te denk aan wat is in die blauwdruk wat moet verander, want dit sal ook dan bepaal waar mense kan sê bijvoorbeeld, of meer gemeenskappe kan sê, ons het meer uitvoerende mag van ons kant af nodig, ons het meer wetgevende magte van ons kant af nodig, ons kan dit nie alles laat lê in een nationale regering wat gekoppel is aan een oorgecentraliseerde staat nie, dit so die blauwdruk moet verander op die ou einde van die dag.
Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padplakkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hulle te monitor en vinnig, wettelik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011-867-7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Nou die vraag oor staatskaping wat ook 'n baie prominente rol speel en dan nou die vorm en die voortbestaan van staat in Suid-Afrika bepaal. Waarheen gaan ons? Ja, ek dink ek kan nie help om enige vraag wat staatskaping betref. Ek weet mens wil natuurlik kyk, ek meen ons het 'n redelike goeie idee sover as moontlik wat die effek van staatskaping op ons instellings van die staat het. Die staatsinstellings, ons weet dit lei tot ongelooflike drastiese verwering van staatsinstellings, maar kan nie help om dadelik ook die ANC in te sluit by daardie vraag nie. Omdat daar so sterk fisie tussen die regerende party en ons staatsinstellings is. En ek meen, daar so mens moet gaan kyk na ANC politiek om te probeer sin maak van wat die effekte van dit verder op die staat gaan wees. En ek meen, as Cyril Ramaphosa, president Ramaphosa kan, weet, as hulle aangaan soos wat hulle aangaan van hulle kant af, van daai sogenaamde Ramaphosa faksie af, het omdat daar op die oomblik baie pogings aangewend word om wel druk toe te pas van die party se kant af, binne in die strukture van die staat natuurlik, maar om vervolging verder te moontlik te maak deur die nasionale vervolgingsgesag byvoorbeeld. Ek kan ons begin sien dat daar moet 'n skeer in die party kom. Ek kan nie sien hoe die ANC heel gaan bly as regerende party in hierdie konteks nie. So daar gaan dalk nie 'n ek verwag 'n tipe de facto skeer in die ANC, waar die party teen nog met amptelik as een gaan bly, maar meer beslis gaan skeer binne sy eie strukture. En ek dink dit, as jy net kyk, gister byvoorbeeld het die ANC-lede in die Vrystaat, wat in protesaksie deelgeneem het by Letoeli Huis, dit by hulle eie politieke party wat hulle aan 'n protesaksie deelneem. So dit voorspel net die eerste stemme. Die eerste stemme teen Ysma Gesule, almal was stil tot dusver, nê? Nee. Ja, dis 'n ding wat ophou en ek dink dit voorspel ook maar net 'n toenemende chaos, ek dink, vir ons staatsinstellings, want die politiek van patronaatskap en die staatsinstellings is so verweef met mekaar, dat ek kan nie dink, dit kan nie tot orde lei nie, dit gaan tot chaos lei of selfs meer chaos. So, dis hoe kom ons kyk nou die 4-5 jaar. Ek dink vir die volgende 4-5 jaar gaan dit rof gaan. Alida, 1994 was ek 25 jaar oud, min of meer, ja. Ek dink ek is nou met 'n jaar of twee uit, maar kom ons los nou maar die somme. Ek was 'n baie jong man toe ek aan daai ry gestaan het om te gaan stem. En as 'n lekker vocal liberal het 'n mens gedink, jy weet, hierdie regse mense wat die hele tyd van selfbeskikking praat, is dan regtig mal, want daar het ook 'n klomp ander goed rol gespeel daarin. Maar vandag is selfbeskikking al 'n tema wat al hoe sterker bespreek word en al oop op sy eie bene staan en sy eie identiteit het. Ek weet, die Vryheidsfront Plus het gister so 'n bespreking gehad, ek weet, jy was deel daarvan, as ek die foto's reg gekyk het. As 'n mens hierdie begrip gaan deurtrap binne die konteks van hierdie gesprek wat ek en jy nou oor die staat het, wat hou dit in? Ek dink, net om die debat ook, die debat moet uitgebrei word wat selfbeskikking betref, want mense het 'n geneigtheid nog steeds om te dink selfbeskikking beteken jy wil jou eie soewereine onafhanklike staat hê. Dat jy wil eintlik herhaal wat gedoen was in die 70s, 80s, 90s, weet,
En ja, natuurlijk, daar is heel wat rolspelers wat meen dat dit is wat selfbeskikking is. Ek wil my eie soewereine onafhanklike staat hê. Maar daar is baie slimmer en ander maniere om te werk te gaan met die ding. En dit is wat ek probeer baie verwys het na, toe ek veel verwys het na die blauwdruk van die staat, het waar jy moet spesifiseer, wat is dit wat jy van die staat wil? Jy sal die staat toelaat om dit dalk buitenlandse beleid te formuleer en te dink aan nationale veiligheid en groot kwesties weet wat die weermag betref byvoorbeeld. Maar as gemeenskap wil jy die reg hê om te beslis waar die grootste deel van jou belastinggeld heen gaan. Jy wil die reg hê om jou eie skole te bestuur. Meeste van jou eie reëls wel sien en daar's altyd 'n balans, weet sekere van die reëls kan deur die staat gemaak word en sekere moet deur 'n gemeenskap gemaak word. Weet so jy wil eintlik afhangende van die gemeenskap of die provinsie of die deel binne dit onder 'n staat, binne 'n staat, wil jy eintlik meer uitvoerende en wetgewende magte hê. Weet, en dit is gewoonlik, dis typies die eienskappe van 'n groeiende federalisme of 'n federale staat. Dit gewoonlik in so'n situasie ook sal die regbank, die regsprekende gesag, die howe is nog steeds aan staatsvlak gekoppel. Weet, die staatsvlak nie, maar dis deel van my groter blauwdruk en jy is 'n kleiner deel van daardie blauwdruk wat daar inskakel. Weet so, selfbeskikking beteken nie net ek wil my eie staat hê nie. Selfbeskikking beteken ook ek het meer vermoëns om myself te kan bestuur. En die ding is, ons het waarlik nie 'n keuse in Suid-Afrika nie, want ons sentrale regering en die staatsinstellings misluk dramaties in hulle taak om ons te kan help om te floreer. Weet so, as jy nog steeds vassak en dink hierdie debat sit nog iewers in 1993 of 94 of 92 vas, dan is jy agter. Weet, want dit het soveel meer lewenskragtigheid gekry in die afgelope jare en dit is regtig, daar's 'n nuwe politieke landskap wat gekarteer word. En dis ongelooflik interessant om te sien wat is die moontlikhede, wat is die alternatiewe wat dit betref. Laaste vraag. As ons oor die burgerlike samelewing praat, ek wil net kans gee dat hierdie aeroplyn oorgaan. Dan kan ek dit net uitsny. Ek was nou die dag aan 'n onderhoud vir 'n televisieprogram en ek was verstom dat hulle studio is ook nie klankdig nie, toe die vliegtuig oorvlieg, toe moes stop. Okay. Laaste vraag oor die rol van burgerlike samelewing binne die staat. Ons het nou vir mekaar gesê ons het die staat nodig. Ons kan nie sonder die staat nie. Dit gaan weliswaar dalk op ander maniere voortbestaan of ander maniere funksioneer en 'n groot rol van die burgerlike samelewing. Maar nou in Suid-Afrika op die oog af. Dis 'n waarneming. Jy kan my verkeerd of reg bewys. Is dit nog net 'n spesifieke groep? Ek praat nou van wit Afrikaner mense wat hulle self mobiliseer binne 'n burgerlike regte groep en goed doen soos universiteite en self doen projekte en selfs oor selfbeskikking. Vind daardie gesprek ook wyer plaas? Want ek vermoed dit gaan ergens nodig wees om 'n groter klomp mense te omspan met die net. Ja, ek gaan net tweeledig reageer op wat jy nou gesê het. Jy het weer gesê, ons stem saam, ons het die staat nodig. Ons kan nie sonder die staat nie. Okay, ek wil net weer daai kwalifikasie daar insit. Ons moet spesifiseer waarvoor ons die staat nodig het. So ek wil net dit bygesit het weer. Maar tweedens, om te regeer oor die gesprek wat selfbeskikking betref, is dit 'n gesprek wat waar moet plaasvind? Waar vind dit plaas? Vind dit enigstens waar plaas? Ek dink in hierdie stadium, omdat dit so 'n gelaaide politieke kwessie is, as jy gaan kyk, ek meen hierdie gesprek, as jy net gaan kyk na die onderhandeling in die vroeë 90s of in die 90s, spesifiek tussen die Nasionale Party en die ANC, en dan ook die Kodesa onderhandelings,
daar is een, dit het, hierdie gesprek het ongelooflik baie bagasie, want die ANC het op daardie stadium enige moontlike federale eienskappe in die staat het hulle gesien as apartheid wat by die agterdeur inkom, as ek dit so kan stel. Hulle sien dit as rasse segregasie wat by die agterdeur inkom. Hulle het geen tyd vir dit nie as gevolg van daai persepsie wat hulle het. En ook omdat 'n groot deel van die ANC kom ek uit het in daai stadium uit die swart bewustheidsbeweging gekom. Het in daai swart bewustheidsbeweging is eenheid ongelooflik belangrik. Eenheid, nie diversiteit nie, eenheid is belangrik. En as gevolg van dit is hierdie gesprek rondom selfbeskikking vir verskillende groepe in Suid-Afrika het baie politieke bagasie gekry. Daarom is dit nie baie maklik om hierdie gesprek te voer tussen verskillende rolspelers vandag nie, in Suid-Afrika spesifiek nie. Terselfdertyd denk ek, mens moet ook nie, jy moet baie goed weet dat daar 'n sekere baan 2 diplomatie, track 2 diplomatie, samensprekings wat wel plaasvind tussen verskillende groepe in die land, wat juis handel oor die selfbeskikkingsagenda. Mense, rolspelers en groepe is wel net nog nie so gemaklik om in die openbaar daarna te verwys nie, want hulle weet in watter lig dit hulle gaan plaas en hulle is bang vir daardie risiko. Maar die verskillende rolspelers is reeds besig om hier agter die skerms, is hulle besig om oor dit te praat en sin te maak, te probeer sin maak daarvan. En om hierdie politieke bagasie wat ons gekry het in die 90s, om dit te probeer verwerk. Te kyk, wat is dit, wat is die probleem dan nou hier, en hoe kan ons die ding anders hopelik laat uitspeel? Behalwe vir die fout wat ek nou gemaak het, die glips wat ek gemaak het, om nou so bietjie te veralgemeen oor my en jou saamstel oor die staat, het ek ook so bietjie uit die heup uitgeskiet, besef ek, as een mens dink, daar is ook groepe soos Justice for All, en wat is Elta nou deesdae, hulle het 'n ander naam, Taxpayers is of so iets, Elta, ander groepe wat ook op ander vlakke deelneem in die stryd om burgerlike regte. Ja, en dis alles deel, almal wat, al die groepe, ek meen, mens kan in daai gebied, as jy gaan kyk na hoe verskillende nie-regeringsorganisasies of burgerregte groepe, basis die georganiseerde burgerlike samelewing in Suid-Afrika is allemaal besig om op hulle manier deur daai oorgesentraliseerde mag by die staat weg te rokkel op 'n manier om weer daai balans te laat teweegbring. En dit vorm alles deel van, daar's op 'n manier, jy kan amper dink, op die oomblik sal ek sê dat daar is 'n nuwe tipe United Democratic Front wat besig is om lewe te kry in Suid-Afrika. Mense het dit veral gesien met die staat die toe ons in die slegste staat van inperking was. Weet, wat, so ons is op 'n manier daai, ons is op 'n manier terug by die idees amper van die UDF, wat net in 'n nuwe tydperk toegepas word in Suid-Afrikaanse konteks, waar verskillende rolspelers uit die burgerlike samelewing begin saam staan, saam praat en saam werk dalk selfs om die oorgesentraliseerde mag aan te spreek in die staat. Ok, heel laaste. Net om seker te maak, niemand verstaan jou verkeerd nie, en ek neem nou nie weer aan wat jy sê nie, het ons die staat nodig, hoe en waar? Ons kan nie die staat heeltemal afskryf of afskiet nie, ons kan beslis nie op die oomblik sonder die staat bestaan regtig nie, maar ons moet baie mooi oorweeg wat het is waarvoor ons die staat regtig benodig. So dit gaan daar oor om weer nuwe grense of 'n nuwe balans, nuwe grense te trek of 'n nuwe balans te weeg. Dis Alida Kok, sy is politieke ontleder, verbonde aan Akademia, rubriekskrywer. Baie dankie dat jy met Nuuspot gesels het, Alida. Dankie, Isak. Lekker dag, tada. Nuuspot, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.